Action. Ons het vandag in die Nysna bos kom soek na Anne Hirsch. Hashtag. Wat? Nee, ek kan nie nou nie. Wacht. Kyk net die afgrond gewoon. Ok, dit is nogal erg. Ek gaan nou die hashtag ding doen. Sorry, Anne. Ja, sorry, Anne. Ons is op soek na Anne Hirsch in die Nysna bosveld. Hashtag kringe in die bos. En die idee wat ons het om die video te maak, laat sy ons nooi vir een hashtag interview. So ons, kyk na die pad, ons durf die pad aan, op soek na Anne Hirsch. This is Where's Wally? It's only Where's Anne. Ja, Where's Anne. Dank je. Hashtag. Hashtag Where's Anne. Sorry, Anne vir die woord. Okay. Anne, net om die span voor te stel, is ek, JP, Pieter op cameraman. Sop. En Kelsey achterop. En Bosse, Nysna Bos. Okay. Please friend us on Facebook and like our video. Hashtag Anne Hirsch. God.